Ek gesels nou verder oor die openbare beskermer se omstrede Absa-verslag. Wel met joernaliste Liezl de Lange en Phillip de Wet. Phillip, sien ons hier dat wit monopolie kapitaal geteken word. Ek begin maar 'n aanknopingspunt. Ek weet nie wat ons sien nie, Betty. Ek meen wat ons sien is malligheid. Ons het nog nooit so ding gesien uit die openbare beskermer uit nie. Ek weet regter van der Westhuizen is versigtig uit sy posisie uit, maar dit grens nie op die bizarre nie. Dit is bizar. Dit maak nie sin nie. Daar is nie 'n hof in hierdie land wat daar nie gaan uitlag wanneer sy voor die hof gedaag word nie, wat beide Absa en die Reservebank gaan doen. Hulle gaan albei wen. Dit maak glad net nie sin nie. Ek meen om dit te sien as iets wat behoort sin te maak en te probeer analiseer, ons val al klaar op daai plek. Liezl, wat was jou eerste aanvanklike reaksie gewees? My eerste reaksie was dat mense kry amper die gevoel dat daar op 'n daaglikse grondslag nou regeringsinstellings is wat dit hulle missie maak om die ekonomie te ondermyn en wat net die vreemdste goed kwytraak. En 'n mens, dit kom, haar-verslag het nou gekom net na die mynboumanifest, wat reeds groot rimpelings en ontsteltenis veroorsaak het ook onder beleggers in die rand geraak het en so aan. En hier weet mense verwag dat die openbare beskermer gaan uitkom en basies die grondwet gaan probeer aanvat en haar mandaat so erg gaan oorskry nie. Wat is die vertroue wat jy het as 'n joernalis in die openbare beskermer na hierdie uitsprake? Waar laat dit jou? Wel, ek meen die verslag self is net lagwekkend en angswekkend. Ek weet nie mense weet nie eintlik hoe belangrik is dit dat daar wel 'n geloofwaardigheid is in die posisie van 'n openbare beskermer? Daar moet beslis wees. En die ding is, haar voorganger, Thuli Madonsela, het soveel gesag en soveel respek afgedwing. En ons het gehoop dat die nuwe openbare beskermer dit tot 'n mate sal voortbou daarop. Ja. Maar en mense daar was kommer met haar aanstelling destyds, maar mense het gehoop dat ons almal net oordrewe krities is en dat sy geleentheid moet kry om haarself te bewys. Maar ek is bevrees hierdie verslag het gewys dat sy verdien waarskynlik nie die vertroue wat ons gehoop het ons in haar kan stel nie. Tog op gister se beeldvoorblad was daar 'n groot opskrif wat gesê die OB staan haar man teen Zuma, wat baie mense laat hoop kry het. Phillip? Wel, ja, so sy gaan teen Zuma opstaan wanneer hy hoef te gaan oor die staatskaping verslag van haar voorganger, wat sy basies moet doen, wat sy baie min keuse het om nie te doen nie. Terselfdertyd is sy besig om bizarre speletjies te speel met dit wat voor haar is. Ek meen die staatskapingverslag was nie haar verslag nie, dit was Thuli Madonsela se verslag. Wat sy doen daarmee is bitter min is nie so belangrik soos wat sy doen in hierdie geval nie. En wat sy gedoen het in hierdie geval verstaan ons glad nie. Maar die DA beskuldig haar van 'n gesloer met daar's al 4 Gupta-sake aanhange gemaak en daar het nog niks van gekom nie. So 'n mens begin 'n vraag vra, nie waar nie? En sy het ook natuurlik nou iets wat onwillig lyk my ingestem om na die omstrede Gupta-eposse te kyk, want ek meen daar kom nou deurlopend die een ontstellende onthulling op die volgende dag uit. Maar sy het in dieselfde asem gewaarsku dat sy nie die hulpbronne het om dit te doen nie. So jy kry dadelik die gevoel dat sy teensinnig is in elk geval om werklik daarin in te delf. Ja, en toe teken sy die Reservebank. Ja. Phillip, ek wil jou net vra oor 'n sosiale media inskrywing, aangesien ons in die laaste tyd baie gepraat het oor leiers en leiersposisies en sosiale media. En ek sien dat sy gesê het sy beveel 'n moedleesboek aan. En die boek is A History of Central Banking and Enslavement of Mankind en dit is geskryf deur Stephen Goodson. En hy is 'n persoon wat anti-reservebank aktivis is. Hy het ook baie vreemde uitsprake rondom die ekonomie destyds van Duitsland en Hitler-ekonomie gemaak. Wat kan jy toevoeg daartoe? Watter boodskap stuur dit vir jou uit of moet 'n mens nie te veel daarin lees nie? Mens moet baie daarin lees, ongelukkig. Betty, meneer Goodson is 'n baie interessante karakter. 20 Desember 2016 het Posisiwe Mkhwane haar handtekening gesit op 'n rapport wat niks te doen gehad het met die Reservebank nie. Daar was geen konstitusionele verandering daarin nie. Sy het geen probleme gehad daarmee nie. Tussen dan en nou het sy 2 vergaderings gehad. Een was met die departement van staatsveiligheid, een was met Stephen Goodson.
En nou het ons 'n verslag wat sê die konstitusie moet verander word sodat die Reservebank nie meer inflasieteiken kan wees nie. Nou meneer Goodson is 'n interessante ou, hy was 'n voormalige direkteur van die Reservebank. Hy het vandag vir die Mail and Guardian verduidelik hoe hy ons dalk in hof toe sleep omdat ons hom 'n Holocaust denier genoem het. Meneer Goodson is nie net 'n Holocaust denier nie, hy is 'n Nazi-aanhanger. Hy sal vir jou vertel hoe Jode in vroeër jare Christenkinders vermoor het. Hy sal vir jou vertel hoe Adolf Hitler die regte idee gehad het wanneer dit kom by ekonomie. Hy is 'n bitter vreemde man. Sy plan vir die ekonomie van Suid-Afrika is bizar, meer so as Chris Malakane se en meer so as wat ons sien in hierdie verslag. En ten spyte van dit was hy die man wat die oor gehad het van die openbare beskermer. Sy het nie gepraat met ekonomiste intussen nie. Daai verandering tussen Desember en nou. Sy het nie gepraat met Tito Mboweni wat die Reservebank gehardloop nie. Sy het nie gepraat met die ouens van die IMF of sy het nie met 'n enkele akademikus gepraat nie. Sy het wel gepraat met meneer Stephen Goodson. Ons weet nie dat hy sê nou maar daai deel van die verslag geskryf het nie. Ons weet nie presies wat gebeur het nie. Maar die vraag wat ontstaan is daar's baie. Hoe belangrik is 'n onafhanklike Reservebank? Hoe belangrik is die instelling vir ons? Ek bedoel, hoekom is mense so ontstel oor hierdie uitspraak? Wel, dis uiters belangrik en is een van die kwessies wat Moody's opgehaal het met hulle onlangse afgradering en hoekom hulle gesê het ons nie in totaliteit, afgegradeer is nie, is omdat daar sekere instellings is wat steeds onafhanklik is en wat respek afdwing en so aan, en die een is die regbank wat hulle uitgelig het en hulle het ook die Reservebank uitgelig. So dis en natuurlik het daar die verslag uitgekom het die rand ook heelwat van sy waarde verloor en so aan. So daar's baie vertroue juis in daai instelling, soos ek sê, juis in die regbank en in die Reservebank. So as die OB nou lyk asof dit daar aanvalle op die Reservebank se rol gaan kom en veral so van 'n vreemde hoek af, kan dit vir ons net verdere probleme skep. Phillip, wat maak jy van Gigaba se uitlatings hieroor? Sy reaksie hieroor? Dit is nogal interessant en dit was interessant om te sien wat gebeur het tussen die ANC en COSATU. Ja. Die COSATU het omtrent onmiddellik gesê, dit is 'n goeie ding, jy weet. En so het baie ander organisasies wat jy weet soort van aan daai kant is. Die ANC aan die ander kant het gesê, "Okay, hier's 'n bietjie probleme." Nou vind ons laat Gigaba 'n soort van, jy weet, soekies trap tussen daai twee posisies. En dit laat rooi ligte ontstaan, nie wel nie? Wel, ek meen daar's baie dinge fout met hierdie verslag. Daar's baie dinge fout met wat hier aan die gebeur is. En as ons minister van Finansies nie ten minste gesê het dat hy ons moet versigtig wees nie, dan was ons nog in dieper moeilikheid. Ek sien Business Day en ek wil net graag aanhaal sê Mkhwebane bepleit 'n rol. Ek vertaal nou sommer vry. Bepleit 'n rol vir die Reservebank in lyn met die siening van 'n ene professor Chris Malakane. Ons het al oor hom gepraat, hy is die kontroversiële adviseur van ons minister van Finansies, dat 'n tipe van 'n staatsbank geskep moet word met onbeperkte mag om geld te druk. So wat sou 'n mens maak en watter rigting beweeg ons hier? Wel, dalk in die rigting van fantasie. Wat Malakane van praat en wat Stephen Goodson van praat, is 'n situasie wat as ons net, jy weet, al wat ons moet doen is om te verander hoe die Reservebank werk in hierdie manier en daai manier. En dan is alles goed en wel. Letterlik, elke mens sal 'n werk hê, basies onmiddellik. Jy gaan 0% belasting betaal op jou huislening, jy gaan 0% betaal op jou lening vir jou plaas. Alles gaan goedkoper wees en alles gaan beter wees. Maar ons weet hierdie tipe populistiese uitsprake. Dit is fantasties om na te luister. Ons weet ook dit kan nie die waarheid wees nie, die wêreld werk nie. Ons moet afsluit. Ek wil net 'n slotopmerking van jou hê. Wat tel julle op in die media? Wat is die terugvoer van die publiek byvoorbeeld op hierdie tipe dinge? Ek dink die publiek raak toenemend onrustig. Eintlik almal van ons. Soos ek sê, daar's soveel omstrede stellings wat gemaak word vanuit verskillende omgewings, verskillende instellings op die oomblik, dat dis onrusbarend. En wat interessant is, wat die reaksie op die openbare beskermer se verslag ook aanbetref, die SHKP het in 'n verklaring net na die tyd, hulle reaksie daarop was, die SHKP beywer om al baie lank daarvoor dat die Reservebank se mandaat aangepas word en dat dit verbreed moet word. Maar ironies genoeg het hulle toe gesê, ja, ten spyte van die feit dat hulle daai konsep steun, is hulle besorg oor die feit dat hierdie voorstel van die openbare beskermer afkom en dat sy mandaat oorskry deur basies opdrag te gee dat die grondwet verander moet word.